gaan kijken. Hoor mij, zien mij, zien mij. Zodat jij niet hoeft niet. Hoor mij, zien mij, zien mij. Hoor mij, zien mij, zien mij. Hoor mij, zien mij, zien mij. Alsjeblieft niet, maar drink niks uit. Welkom bij mijn episode 1 recap. Dat is 13 episodes in hierdie seizoen. So, als die show goed is, kan dat 13 recaps wees. Ek sê maar nie. So, vir die van julle wat nie weet hoe die show werk nie, basically, Vanessa moet nie help een meisie of een ou op die bank om 3 blind dates te gaan. Sonder dat sy fysische voorkomst ooit een rol gespeel het. Ek is Vanessa vir die toy. En vir die van julle wat nie weet wie is Vanessa Marie nie, blijf jij onder een klip? Maar hier is veel een klein refresher. Ik denk verlede week was nogal erg geweest. Ek het een beetje spuitpoep gehad heel week. Dit was terrible. Een beetje loopmagie gehad al so. Basically, sy het spuitpoep op National TV gesê. Toes kyk net soos ons soek jou. Kom ons begin vir die show. My stem breek. Is ek 'n 12-jarige seentjie? Maybe. Oké, so vir die episode ontmoet ons vir Marijke. My naam is Marijke. Marijke. Ek is 32 jaar oud. Ek werk tans in die dobbelindustrie. Dit kan letterlijk, hier is een vlieg. Dit kan letterlijk enig iets wees. Sy kan een kelnerin wees, sy kan die geld tel, sy kan die machine dien. Ek hou van wijnplase. Ek ook. Die man moet net weet, my honde slaap in my bed. Myne ook. En haar perfecte man is super buff, mooi eyebrows, enig kleur haar is van bord, wat ek al sê. Ah, hier die vlieg! Karate chop! Sorry. Right, so kom ons begin. Die 3 ouwens wat sy ontmoet. En you guys, dat was moeilijk om die naam te onthou. Basil, Bouke en Emil. Hulle moes net nog B gekry. En hoe die Duits werk is, soos Vanessa Marie sit saam met hom. En dan gaan Vanessa Marie weg en dan kom Vanessa Marie weer terug. En okay. So ons sien eerst vir Basil. Is Basil hier so? Wel, ons sien hom nie. Ons hoor hom. Okay, dis great. En met hom praat sy oor sy eiers. Het jy melk in jou eier gegooi? Ek kak van rummer eiers. En ons Marie looit dit om te party! O, ek is 31. Hou van keier. As ek hoor keier, dan denk ek dadelijk. Thomas, sê my wat jou naam is. My naam is Adrianus. Wil jy erg nog op 31 keier? Ek weet nie. Ek hoop nie, ek wil daar nog keier. My lewe nie, papies. My maat vir my gesê, ek moet op en sê you guys, en blik voor sê ek baie you guys, so ek gaan op en sê you guys. En dan ontmoet ons al sy vriende en een hoentjie, en basically sy sal eerder op die date gaan met die hoentjie. Oh, hy is so'n klein babiekie. En finally vraag sy vir hom wat hy doen vir een lewe, en basically is in finansie. Ek is ek een batebestuurder by Anchor Capital, so ons is baie in finansies. Okay. En goeders, wat ek nie verstaan nie. Okay, ek bring pijn vir die lewe. Okay, en dan sien ons hoe lyk hy. Ek hou daarvan om actief te wees, om te gaan surf. En hy surf. Dit was 2 avonds in die episode wat surf. Is daar net surfers in die kaal? En dan aan die einde hoor ons hy kan Grieks praat en hy sê vir 'n sin of 2. So, tikaris kala, elaido, kalinichta. Hoe moet ons weet wat hy sê? Soos hulle moes ons subtitles gesit het, maar hulle doen nie. Okay, dan by Boude, ek bedoel, Bouke. Bouke, Bouke aankom. En hy speel golf. Weet julle wat sê hulle van mans wat golf speel? Nee, maar honestly weet julle wat ek doen nie. Ek dink hy snaaks. Ek dink ons gaan lekker saam wyn drink. Okay, en sy sê hy is maklik. Hy is baie maklik om mee te gesels. As sy hom vir die 2de keer sien, dan noem sy hom Boukies. Hallo, is dit Boukies? Hulle het al klaar van mekaar oulike troetelnaampies. Okay, en hoe weet jy, dat is die Afrikaanse show op kyk, nie? Want hulle praat oor braai. Is een braaikie, rugby. Ja, ek geniet ook een braai. Okay. Voor ek nou verlief raak op jou, check. Sy smaak, ek like al. Check. Okay, en dan nadat hy soos vir ons sy gym rondgewees het, want ja, het sy eie gym. Dis een goeie ding. Ja, dis een goeie ding. Dis maar moeilik, dit is maar struggles. Sien ons hoe hy lyk en oh my gosh! Ek sê, stout mannetjie met een goeie sin vir humor. Kyk, toi kuite. Passie voor die, oor die. Daarna sien ons dan sy klein, klein woonstel in die middel van Kaapstad. Super, super close. Die woonstel is nie eens groot genoeg om in awesome taal nie. Ouch! Wat ben jy al sy wijn? Ja, dis maar moeilik. En daar vraag sy vir hoe groot is sy skoene! Wees vir my, hoe groot is jou skoene? Maar het kan ook net lees dat we hou van een groot ou. Anyways, dan by die laaste ou, Emil. Hallo. En Emil is een surfer. Emil. En die eerste keer wat sy hom dan nou soos al ontmoet, sien sy uit een boete op sy garagevenster. Hoor, jy het een ticket hoor. Jy het een boete. O, ek kan so sien. Ah nee, ek wil nie gewoon die hem dit sien heen. Hoekom hol hy nie net die ding af nie? Hoekom is ek
mooi daar. Dan vat hy haar na sy familie se restaurant toe en sy ontmoet basically sy hele gesin. My ma se boyfriend, my buddy, my broer en my moeder. En dan net voordat ons hom sien, raai sy hoe hy lyk. Ek picture vir Emil met blonde hare wat bietjie lank is en dat hy baie ontspanne is. En sy is absoluut korrek. Ek kan nie enige slegte by wees. I mean, hy lyk asof hy by jou local bar sal sit en dousie liedjies speel met sy gitaar. Ek is al op Tinder vir 'n rukkie. Is hy gitaar jyne? Nee, dis nie sy gitaar nie, dis sy hond se. It could be a spoonful of gold. Just a little spoon of your precious love to satisfy my soul. Ek is pleasantly surprised. Hy kan goed sing. En dan sê sy, honde se voete ruik soos popcorn. Dis die waarheid. Honde se voetjies ruik soos popcorn. Maar ook okay, nou eerstens. Wag. Okay, so popcorn. Alle honde se voete ruik soos popcorn. En tweedens, hoekom gaan sit sy en ruik aan 'n hond se pote? Dan is dit nou tyd vir haar om een uit die drie te kies en sy moet dit neerskryf. En honestly, wat as sy net daar sit soos, wat is haar naam nou weer? En dan daarna is dit die aandgedeelte van die dag en dan ontmoet sy hulle basically, so hulle al drie staan daar, hulle mag nie praat nie, want anders gaan sy weet wie dit is. Marijke ken natuurlik julle stemme, so onthou. Niemand mag nou iets sê nie. En Vanessa Marie vra dan die awkwardste vraag. Gebaseer slegs op hulle uiterlike voorkoms. Met watter een van hierdie drie mans sal jy gewoonlik uitgaan? Maar sy sê dan sy sou vir Basil gaan. Vir looks? Hey. Die een aan die linkerkant. Yes. En dan rooi bietjie sy. En dit beteken natuurlik dat Basil jou hart gewen het. So, sy kies om vir looks en vir persoonlikheid. Hier is super oulik. Die ander twee sê awkwardly bye Bouke, bye Emil. En ons dink dan wel, hulle gaan happily ever after leef, maar dan sê Vanessa Marie. En nou is dit Basil se beurt om te besluit of hy jou beter wil herken. So, basically sy kies hom, maar dan moet hy terug bakkies en shame dan gaan was in op hoe en dan begin sy huil want hy vat lank om op te kom en ek was net so vir my word my hart want as hy nie opdaag nie. En dan doen hy! En dis dit! As julle van hierdie video gehou het, like hom asseblief. Deel het met julle maat sodat hulle... my kanaal om hierdie vlieg te veg. Like my page op Facebook, follow my op Instagram, subscribe op my YouTube channel, asseblief. Dan sien ek julle volgende keer met nog 'n recap.